Ek gaan gou vir ons vanmiddagete plaatkoekies bak, flapjacks. Dis iets vinnig, dis iets maklik om te maak en dis baie goedkoop om dit te maak. Welkom by Ouma Martie se kombuis. Wat jy nodig het, is 'n half koppie suiker, 3 eiers, 25 ml kookolie. Ek het 'n koppie melk nodig, 2 koppies koekmeel, 4 teelepels bakpoeier en 'n half teelepel sout, 2.5 ml sout. Ek meng hierdie drie, die suiker, die eiers en die kookolie meng ek goed. Dan gooi ek my melk by en terselfdertyd as ek die melk ingegooi het, dan sif ek net my meel, my bakpoeier en my sout op my mengsel en ek meng dit deur. Ek sal vir julle wys hoe die beslag moet lyk. Dit moet 'n loperige beslag wees, anders gaan jou koekie nie plat loop nie en dan sy nog rou binne. So kom ons begin. Gooi my suiker in en my eiers. Dan klits ek dit net met so 'n gewone handklitsertjie. Voor die eiers goed gemeng is en jy al die suiker opgetel het. Nou gooi ek my kookolie in. Meng dit weer goed. Hierdie is nou regtig 'n maklike en vinnige ding om te maak vir 'n teetyd of vir 'n middagete, selfs vir ontbyt by 'n kampplek of net by jou huis. Is dit maklik om te maak. Weer so roertjie gee. Gooi ek my meel in, bakpoeier, sout. Meng ek dit weer. As die deeg nie loperig is nie, is jy welkom om nog bietjie melk by te gooi. Dit moet 'n loperige deeg wees. Alhoewel jy al jou bestanddele presies soos ek kan afmeet, is dit nie moontlik dat al die eiers ewe groot gaan wees nie. Ek gebruik large eiers. As jy nou 'n extra large eier het, gaan jy dalk net 2 nodig hê. So as jy dan 3 ingooi, gaan dit vir jou 'n redelike slapper mengsel gee as wat myne is. Alhoewel jou meel en jou melk en alles presies dieselfde as myne was. Die eiers is maar altyd 'n probleem. So dis hoekom ek daarvan hou om eiers in milliliters af te meet, dan weet ek dit is die regte hoeveelheid. Soos julle kan sien, is 'n redelike loperige deeg, want hy moet kan plat loop in die pan. Gooi vir 'n begin so klein bietjie olie in my pan. En so sal ek aanhou olie ingooi, soos hulle bak. As jy dit insit, sorg dat daar genoeg rysplek vir hulle is, dat hulle nie teen mekaar vasrys nie. As jy jou deeg meng dit net tot dit glad is. Moenie aanhou roer nie, want dan roer jy die rys heeltemal uit die koekie uit. Hy begin sulke lig babbeltjies maak op die goedjies, dan weet jy dit bak, dit rys. My gas is op sy stadigste. Dit moet verkieslik nie baie vinnig bak nie, want anders is dit rou binne en nog verbrand buite. Dis 'n triek om hom om te draai. Kyk, hierdie enetjie het nou mooi gerys. So ek hou my spaan teen hom en ek druk hom vinnig in. En dan moet jy nou net hom nie op 'n ander een omkeer nie. Verkieslik nie.
het my gas nog 'n bietjie kleiner gemaak. As jy so op hom druk, moet hy styf voel, anders is hy nog rou binne. Die een is reg.